Kom binnen gaan saam, want wie weet waar, ons gaan kleier en inloer van hier tot daar. Kom binnen gaan saam, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles Pasella, kom jou haal, alles jy waar ook al, alles Pasella. Hierdie week op Pasella, die Protea snelbouler Kagiso Rabada laat kantel Heino se paaltjies. Ons saal 'n donkiekar in de rust op saam met die akteurspaar Johan en Lida Botha. En ons gaan span uit op die plaas saam met die sanger Adam Barnard en sy familie naby Parys in die Vrystaat. Die 21-jarige snelbouler Kagiso Rabada het in sy internasionale eendag debuut 6 paaltjies gevat wat 'n hat-trick of 3 kuns ingesluit het. Heino het gaan dag sê terwyl die Proteas by Kagiso se alma mater St. Stithians oefen. Kagiso, how are you? Good and you? You're looking good. You're looking good. Yeah, I'm trying. This is everything is for a right-handed person and I'm left-handed, but I can see that, you know. There's also another problem, I mean the spikes. You don't have any spikes in your shoes. A heavy grip, non-slip, man. This is all supposed to look like. To have won 6 awards at the age of 21, including Cricketer of the Year, that must be amazing. I feel it's a massive honor to win those awards. I think it pays off, you know, all the hard work. And coming into a team environment that's encouraged me, I feel that's helped. Hy het reeds by die onder 19 cricket wêreldbeker groot potensiaal getoon. En in net minder as 3 jaar het hy almal se verwagtinge oortref. Maar sy mede-Proteas maak seker dat die jong spelers se voete stewig op die aarde bly. Dale, jy is nou al 12 jaar betrokke by die Proteas en JP, jy is nou al 8 jaar betrokke. Hoe sou julle sê die span dinamika verander van 'n Kagiso deel geword het van die span? What do you think? There's a lot more people are a lot more late for the bus since he's come. So, and I think it's all his fault. Yeah. You know, he's Do they use him as an excuse or? He's a bit of a losco. You know, with him there's always a smile on his face no matter what he does. And it's hard to take him seriously on most days. So we're trying to discipline him as best we can, but it's quite difficult. Wie sal julle eerder face? Alan Donald of Kagiso? I'd not want to face either of them. I'll have to face him today. So good luck. Good luck. I'm shaking already. Kagiso het in 2013 by St. Stithians Seenskool matriek geskryf waar Wim Jansen sy cricketafrigter was. Ja, ek het hom afgerig vir so 3 jaar, spesifiek in sy onder 15 jaar. Toe Kagiso gekies is vir die gating onder 15 span. Toe hy by ons begin het in onder 14, het hy in ons onder 14 A-span gespeel en hy het nommer 6 of 7 gekolf. En hy het baie gesukkel met die nuwe bal. Hy kon nie die nuwe bal beheer nie. So dit het hom 'n jaar of 2 gevat om daai skill regtig te ontwikkel. En in sy eerste 2 jaar het hy baie lopies vir die skool geslaan. In sy matriekjaar het hy meer paaltjies gevat en hy het minder gekolf. So sy skill as 'n bowler het hy eintlik later ontwikkel hier by ons. Die ander baie interessante ding van Kagiso wat ek dink baie min mense weet is ons het 'n cricket walkway begin hier by die skool. So as jy 5 paaltjies vat of jy slaan 100, plant ons 'n boom vir jou en ons sit jou vertoning op daai boom. En Kagiso het nooit 5 paaltjies gevat vir die skool nie. Maar toe hy vir Suid-Afrika onder 19 gespeel het in die Wêreldbeker, het hy 6 vir 27 gevat in Australië. En daai aand 3:15 lei my foon. Toe sit Kagiso wat van Australië af bel om te hoor of hy 'n boom nou kan kry, want hy het nooit 'n boom gehad nie. Sou jy sê hy het natuurlike talent gehad of het hy hard gewerk of was dit 'n kombinasie van die twee? Ek dink dit was 'n kombinasie van die twee. Kagiso is 'n baie besonderse atleet. Hy het 'n gift en wat hom nog meer besonders maak is in sy matriekjaar het hy 3 maande skool gemis en die onderwysers het hulle hare uitgetrek en gebid dat hy gaan deurkom. Maar ek dink dit sê baie van sy deursettingsvermoë dat hy op sy eie baie werk gedoen het. En hy het daai 3 maande ingehaal. Kagiso is die oudste van 2 broers. Goeie skoolopleiding was vir sy pa Dr. Mpo Rabada en sy ma Florence belangrik en duidelik het Kagiso die meeste van die geleentheid gemaak. Hoe was dit om skool te gaan hier op sy? Ja, it's a mooi school, baie mooi fasiliteite, as jy kan sien. It was just nice to come here, it's good tradition. They teach you good morals, good respect, and teach you how to be a man. Jy was 'n uitblinker in baie sportsoorte gewees. Wanneer het jy besef cricket is die sport? I played rugby, cricket, athletics, a little bit of tennis, a little bit of golf, and soccer as well. So I was quite the active sportsman. So
It started to look like it's the sport I'm going to make it in when I was about 15. That's when I knew that this is the sport. Well, hopefully it's vandaag zijn afdag. Want ek gaan nou kyk hoe vinnig hy regtig is. Ek vind dit eintlik baie belaglik dat ek my lyf so op die spel moet sit vir julle kykers. Be kind, my brother. Right, guys, so he's been playing quite well here. He's going a quarter pace. Do you think I should go full? I think so too. Let's go. Kijk, ek kon nie eens die bal sien nie. Ek wou, maar ek weet nie of ek te bang was nie of te blind. Good spot. Thanks, dankie. Dit was het gesik om die bal te sien. Ja, jy is reg, net 'n paar weke om jou oefening te kry en jou oog in te kry, dan is jy reg, man. Wat 'n raad of inspirasie kan jy vir jong kinders gee wat graag eendag vir die Proteas wil speel? Ja, jy moet groot droom en as jy honger is, dan sal jy ver gaan. Jy moet honger wees. Talent is nie genoeg nie, so jy moet die werk insit. Kan jy my help om my oog in te kry? Jy het potensiaal. Kom ons doen dit. Maar kan jy met die ander hand bal? Die ander hand? Ja. Sal jy nog steeds uitkry, man. Kom. Kagiso Rabada is jonk, vinnig. En vat dit van my wat eerstehandse ondervinding het. Enige kolwer se nagmerrie. Na die breek ry ons donkiekar saam met Johan en Lida Botha en ons slaan af saam met die sanger Adam Barnard. Basala. Basala. Basala se tuinguru Willie Schmidt is 'n onuitputbare bron van kreatiewe idees. Wiki het gaan kyk waarmee hy vandag werkskaf by sy kwekery buite Stellenbosch. My huis staan al vol van Willie se selfdoenprojekte, so ek kan nie wag om te sien wat vandag gaan oplewer nie. Hallo Willie. Wiki. Is jy reg vir my? Ek en jy gaan heerlik plant, ons gaan 'n interessante blomhouer maak en dan gaan ons ou staatmakers gebruik wat regtig in elke tuin net 'n wenner is. Hierdie ken ek, dis 'n malva. Jy verbaas my. Inderdaad, dit is 'n malva of 'n geranium. Ek dink altyd 'n mens kan die tuin maak sonder hulle nie. Hulle blom deur die jaar. Die belangrikste is net onthou hulle moet kos en water kry. Baie mense dink dis 'n plant wat jy maar net kan los. Hy sal oorleef, maar dan gee nie vir jou daai pragtige kleur wat jy soek nie. En dan hierdie een is een van die nuwe variëteite, baie populêr. Dis 'n Euphorbia en hy kan in volson groei en selfs 'n bietjie skade wees. Hy blom regtig dwars deur die jaar en hierdie wit is altyd 'n goeie kleur om by jou ander plante te bring, want onthou nou wit belig al die ander kleure, né? En dan hierdie ou pragtige sedumpie. Dit is soos 'n grondbedekker of as jy iets wil hê wat moet oorhang, baie maklik om te groei. Jy gaan hom aan die groei kry, Wietjie. En dan 'n ou staatmaker wat ek dink al oor jare kom, is jou asparagus, ook 'n baie maklike plant, baie gehard. Hy kan in son of koelte groei. Jy sien, Wietjie, hier is hierdie ou lampstander. Jy sal sien daar het die lig deur gekom, so ons water gaan nog steeds daar deur gaan. En dan gaan ons nou ons bak bo-op hom sit met al hierdie plante wat oop oorhang en ek dink dit gaan 'n pragtige stuk vir jou tuin wees en jy kan hom nog rond beweeg, né? Dis fantasties. Vandag plant Willie in 'n emalje skottel. Onthou om gate aan die onderkant te boor vir dreinering en 'n goue reël wanneer jy plant is om altyd goeie potgrond te gebruik. En daar's hy bietjie reg om op te sit en gou vir ons so hou. So. Is hy. En ons sit hom daar bo. Maar wie, ek dink hy kort nog so 'n bietjie afronding en wat lekker gaan werk is ek het daar 'n groot stuk ligplant en dit gaan ons dan hier aansit. Willie, hierdie plante het mos nie wortels nie. Hoe werk hulle? Man, eintlik so maklik. Jy kan hom net sit waar jy wil, ophang of in 'n ding indruk. Hulle leef mos van suurstof, maar die belangrikste is dalk in die somer om vir hulle bietjie middagkoelte te gee, af en toe kan jy hom bietjie 'n ligte spuit gee en dan gaan jy sien, hulle begin nou te blom. Daar kom die blomme uit. Die mooiste blomme, so pink en blou. En eintlik net 'n vreugde in die tuin. Binne 'n paar minute het ons twee ou items herwin, nuwe lewe gegee en nou is dit 'n pragtige fokuspunt vir enige tuin. Pragtig en uniek.
Maar nou vat ons eens die pad na die mooie De Rust naby Oudtshoorn, wat tans die tuiste van een van ons land se mees geliefde akteurspare is. Johan en Lida Botha is legendes in die plaaslike vermaaklikheidsbedryf en vandag kuier ek bietjie by hulle in die Klein Karoo. Hallo Vicky. Hallo Vicky. Jou wonderlike dam. Lekker om jou te sien. Skus, my stem is bietjie weg. Ek kan dink dat mens hier in De Rust nou rus kan vind. Ja, ons het ook so gedink, maar jy weet ons is skaars hier so. Ek het die resepie agter die blad. Twee films. Lida, hoeveel het, wat het jy gedoen? Nee, ek wil nie herstel nie, dit is nie baie nie, maar ek meen... ek was hierdie jaar by die KKNK met twee toneelstukke besig. So, daar is nie sprake van aftree nie. Liewer, sal jy my sê uittree? Uittree, wel, ja, nee, maar optree, ons tree nog op. Van die optree beslis. Hoekom het julle gekies om in De Rust te kom woon? Die fantastische meiringspoort. Ja. En die kleurskakerings afhangende van watter tyd van die dag waar die son is. Ongelooflik, so wonderlike plek. Nou, hoe het julle paai gekruis? Nee, ons... wil dit nou weer. Ja, ek wil. ja, wel, ek was in die woonstel net onder, maar ek het nie geweet wie bokant my is nie. En ek en my vriend het enig gesit en gesels en toe hoor ons hierdie klavierklanke en ek sê van wie ek dink hierdie klavier staan teen die binneste muur. Hy sê nee man, luister mooi, dis die buiteste muur. Ek sê nee, klavier mag jy daar staan en so stry ons nou. Hy sê later kom en ons stap daar op. En hier staan hierdie meisie, sy en Alta het die kortste rokkies in Bloemfontein gedra daai jare. Baie kort. Ek kon haar eers weke later in die oë kyk. Toen nou so een week of twee of wat ook al het ons so een bietjie gekuier en so. Ja. Ek dink ons is 3 maande daarna getrouwd of so. Ja. En hier is julle vandag. Dit is nog steeds. En hoeveel jaar is dit nou al? 44 is het? 43? 44. Wat sou julle sê is die geheim om so lang by mekaar te kan bly? Ek dink die groot ding is respek. Ek is mal verliefde. Maar respek is meer 'n ewigdurende ding. Wedersydse respek is beslis 'n eienskap wat 'n mens ver bring. Johan en Lida spandeer ook graag tyd in hulle roostuin, terwyl Lida dit geniet om in haar vrye tyd kreatief te raak met papier. Wat se eienskappe waardeer hulle die meeste van mekaar? Sy's 'n vrou wat weet wat sy wil hê. Natuurlik en toe sy besluit sy wil my hê. Vir 'n lekker agteroorsit geselsie is 'n donkiekar rit in die Karoo 'n wonderlike ding. Ira, jy's baie besig met movies maak op die oomblik, want dit was Hoofmeisie, Popof vir my darling en nou Hoender met die rooi skoene. Dis reg, ja. Ag man, en wat 'n fees was dit nou net. Dit was verskriklik lekker om daaraan te werk. Woon by Hoender met die rooi skoene is 'n thrillerkomedie met Liz Meyring in die hoofrol. Die prent is hier in die Karoo naby Klaarstroom geskiet. Sy, ek het geweet, sy, moordenaar. Jan, jy is net so besig. Jy het Pad na my hart gedoen en 'n fliek met Casper de Vries. Wat is dit? Snaaks genoeg? Snaaks genoeg, ja. Ek hoop het is. Dit gaan alles regkom. Jou toneelspeelloopbaan het eintlik al vroeg begin. Ja. Dit het eintlik begin op laerskool toe my suster 'n rolletjie gespeel het en sy het geloop en woorde leer en toe lyk dit vir my so lekker. Toe ek op laerskool begin speel, maar nog voordat ek toneel gespeel het, het ek altyd voordraggies gedoen, gediggies opgesê, professioneel, want my salaris was 7 groen albasters gewees per gedig. Tussen Johan en Lida het hulle 'n skatkis van ervaring. Johan se professionele loopbaan het reeds 54 jaar gelede by die Transvaalse Raad vir Uitvoerende Kunste begin. Julle het nou al baie saamgewerk so deur die jare. Daar moes seker 'n paar snaakse dinge al gebeur het. Heel eerste keer wat ons saam in 'n toneel was, ons het saam Hello and Goodbye gedoen van Ethel Fugard nog by Swark. Dit is nou in Windhoek in daai jare. En ons het nie so vleesig gehad nie. So ek daar was op die stel heel agter so kombuiskas wat ons nou in die oude adresser genoem het. En in sy laai het ek 'n teks gesit. En letterlik daar
droog ons op. Toe gaan ek na die laai toe. Nou staan ek en ek moet my rug na die gehoor en ek trek die laai op en nou moet ek bly, want waar is ons nou? Intussentyd sê ek nie, maar ek kan nie daai mes kry nie. Intussentyd bly ek bly, maar waar is die vurk nou? Voel julle nie julle so bevoorreg om vir so lank te kan doen waarvoor julle lief is nie? As ek nou moet terugdink, ek kan nie glo dis ek nie. Jy weet dit so bevoorreg voel ek. Wonderlik. Ek is so dankbaar vir die bedryf om 54 jaar vir my te sorg. En ek is nie eens 'n groot naam nie. Ek kon 'n lewe maak vir 54 jaar uit hierdie ongelooflike bedryf. Ja, ja. Dankie julle, dit was so lekker om vandag saam met julle te kuier in 'n beeldskone plek met twee wonderlike mense en ek hoop regtig julle hou aanhou optree en tree nooit af nie. Na die breek kry hy nou 'n golfles by Adam Barnard in Parys. Basala. Basala. In die winter brand ons liefdesvuur. Adam Barnard was vir 6 jaar deel van die groep Romance. Hy het intussen beïndruk met 2 soloalbums en sing ook saam met die sanger Henry Scott op die album Halleluja Suid-Afrika. Adam bly hier in Parys se wêreld en as jy gedink het die man se talente stop by sang, gaan sy golf voorgee jou in die eerste plek beïndruk. Dan sit hy boonop handbei by sy pa se boerdery en hy's 'n kranige kok. Ek gaan nou voorgee of ek kan golf speel. Adam, wat het ons hier? Is 'n paar 4, ek sal sê is van die moeiliker paadjies op die baan. Ek's jammer ek gooi in die diep kant in, maar vir 'n goeie begin vir vandag. Jy kuier gereeld hier by die golfbaan in Parys. Ek sê altyd 'n slegte dag op die golfbaan is nog steeds beter as enigiets anders. Ek vrek oor die scenery soos jy kan sien. Dis natuur, dis visarende bo jou, die rivier wat so baie bied en dan natuurlik Paul se boerdery wat hier naby is. Mama, gaan jy my wys hoe? Kom ons probeer, kom ons kyk wat gebeur. Adam speel darm nie van gister af golf nie. En hy nou sal moet uithaal om by te bly. Plek daai voor die kameras raak geslaan. Yes, see, okay, so dis hoe mense dit doen. Hoopelik, dit gaan nie altyd so nie, maar ek first time lucky seker. Ons kyk wat ek kan doen. Right. So, is dit. See, kop af en swing deur. Ja, 'n golfbal is kleiner as wat 'n mens dink. En die golfstok blykbaar net te lank vir Heino om hondhaar af te maak. Maar aanhouer wen en gelukkig is geduld een van Adam se goeie eienskappe. Stok is te kort. Probeer weer ons heel dag tyd. Gaan aan. Nou, Sarah, ek weet nie eens ek het telling verloor van al my houe. Ja, ek dink 14 houe vir 'n begin is regtig nie so sleg op 'n paar 4 nie. Ons gaan nog 'n goeie golfer van jou maak. Vertel my meer van jou nuwe album, Seisoene in die Son. Seisoene in die Son was regtig die idee van om geestelike musiek so af te versteek in kommersiële musiek omdat ek mense se harte wil aanraak, wil nie noodwendig gaan om gospel musiek te gaan koop nie. Kom ek nou klaar maak. Nou. Seisoene in die Son is Adam se eerste sekulêre solo album. Hy het ook die Halleluja Suid-Afrika projek saam met die sanger Henry Scott aangepak. Hulle het 'n toer van sowat 50 vertonings gedoen en landwyd saam met verskeie kinderkore opgetree. Daarby beplan hulle ook 'n toer na Israel in Mei maand. Wat sê jy? Dankie. Cheers. Baie lekker. Ek hoop ek het jou dan nie te veel gedrul op die golfbaan nie. Ek dink gaan 'n bietjie styf wees môre. Dit maak twee van ons moet. Jou pa lê boer hier naby. Ek bly natuurlik in Parys, maar ek probeer soveel moontlik al is hy loopbaan in die industrie hou my maar baie besig. Probeer ek soveel moontlik op die plaas kom. Ek kan myself seker nie noodwendig al boer noem nie, maar ek is ten minste al seker voorman of hek tegnikus op die plaas. Cheers op daai ene. Kom ons gaan plaas toe, ek sou jou help met die hekke oopmaak. Dankie baie. Adam is oorspronklik van Kimberley in die Noord-Kaap, waarna hulle Vrystaat toe getrek het. Hy geniet die plaaslewe en wanneer sy skedule dit toelaat, sit hy graag hand by met sy pa se boerdery. Dis Adam dan 'n goeie boer. Ja, baie handig. Hy het groot geword, eers op sy oupa se plaas baie gekom. En ons is daarom al 10 jaar op die plaas, so hy kan sy ding doen. Sy enigste snaakse staaltjies oor Adam wat ons met die kykers kan deel. Ek kan onthou een aand het ons 'n bietjie gesukkel hier met die blesbokke wat ons wou vang. Ek wou graag 'n ram geskuif het na 'n ander kamp. En Adam het voorgestel dat ons dit in die aand doen met ligte en met nette.
En baie vinnig was hy die eerste man wat bok gevang het. En toe ons by die bok kom, was dit 'n sieklike bok. Toe was daar groot gespot oor... Hoorie, maar ek wil hom net in my defense sê, laat in die piknag donker te kon. Ek wat hy gesien het, wat sy toestand die bok was. Verskonings, verskonings. Adam het van geboorte af probleme met sy niere gehad, maar hy het intussen 'n oorplanting ondergaan en sterk goed aan. Adam, sê vir my, jy is baie actief. Mens sal nie sê, jy het 'n probleem met jou niere. Ja, weet wat, ek sien myself eintlik as baie bevoorreg. Ek gaan aan, jy kan sien my normale lewe. Partykeer het jou ups en downs, maar ek is baie gebles en ek staan dankbaar vir Vader dat so goed mee gaan. Hoe het jou lewe beïnvloed? Ek sal sê ek moet bietjie dinge rustiger vat as wat ek partykeer gewoond was. Sê vir my, is daar 'n spesiale dieet wat jy moet volg? Geen vleis, vis, hoender, neute, eiers, wat natuurlik is vleis vir 'n boer 3 keer 'n dag 'n moet, so dis omtrent die swaarste van die hele besigheid. Enige iemand kan baat vind by goeie kos. Adam, kom wys vir ons. Hande is gewas. Hande is gewas, mooi skoon. Wat doen ons nou? Ek maak vandag vir julle 'n braaipaai. Die next best thing as om vleis te kan braai, is om 'n braaipaai te kan maak. Baie lekker, vegetarian dis. Dis soos 'n pastai wat jy in die oond bak, groentepastai. Maar hierdie ene is wat jy net toe klap rooster, jy gooi op die kole en dis heerlik. Hy gee my smoky flavour. Adam braai al sy gunsteling groente in 'n pan vir sy braaipaai vulsel. Saam met die fyn gekapte seldery en soetrusie kom daar tamatie, ontpitte olywe, eie, sampioene, spinasie, vars koriander en songedroogde tamaties. Sitrusappel is 'n teensuur, wat natuurlik nou in my geval vir versalking is teensuur baie goed. So ek gaan sommer so 'n dash sitrusappel. Ja, en dan kan jy jou sout en jou pepers gooi soos wat jy wil. Ja, en ek gooi sommer so volgens smaak met die hand en dan van hier af, kom ons gaan braai hom gou. Om seker te maak die braaipaai is reg vir die rooster, gooi eers 'n handvol kaas by die vulsel voor jy dit op jou uitgerolde deeg skep. Sit nog 'n laag deeg bo-op en vou die rande toe. Allee. As skoon familie kom kuier vir die mense daar buite, moet jy dit baie netjies doen soos wat Adam het nou vandag doen, maar dan klap jy hom nou lekker toe en van hier af gaan ons vier toe. Hanteer die pastei soos 'n bilie van 'n braaibroodjie. 'n Braaibroodjie vol groente. Jou kole moenie te warm wees nie, maar as dit is, moet jy maar net sorg dat jy gereeld die rooster omdraai. En nou vir aansit saam met die Barnards. Sedert ons kuiertjie het Adam en sy vrou Almitra ook 'n baba dogtertjie, Carmi, ryker geword. Ek moet sê ek is baie beïndruk met julle seun Adam. Hy kan nie net amazingly sing nie, maar hy maak ook lekker kos. Hoe was hy as kind? Hy's 'n baie besige kind. En ek dink hy was altyd honger. Dis baie geleer het om kos te maak. Ek kon nie bly hou nie. Almitra, julle is nou al 4 jaar getroud. Hoe sou jy Adam beskryf? Adam is 'n baie liefdevolle man. En hy sien altyd die beste in almal raak. Ek dink dis hoekom die Here my vir hom gegee het. Ek help hom so bietjie om net versigtiger te wees. Ek kyk die kat uit die boom uit en dan gaan ons aan. Maar hy sien altyd die beste in almal raak. Sy beste kwaliteit. En hou julle van sy musiek? Baie. Ons koop al sy series eerste en ons luister graag RSG en ons bel hom en ons sê of jy was op televisie. Ja, en is natuurlik die beste rente kry, as daar niemand op daag nie, dan bel ek net en ma en pa en vriende daag op en het sy die hart. Ek is nie die enigste een wat kan sing op die plaas nie. Ek leer eintlik by die manne op die plaas en hulle het gevra of hulle vandag vir jou kan bederf en vir jou ietsie kan sing. Wow, natuurlik, dit sal 'n eer wees. Dis nou Vrystaat se gasvryheid op sy beste hier by die Barnards. Wat groeie jou vir enie, die na vore som gedeze, twa die woord er ondergaan.